paaikies. Vandaag is ik zo opgewonden. Ik is zo excited. Ik is zo blij dat God bij mij is en dat ik Jezus in mijn hart heb. Ik wil niet zingen. Ik wil niet lofprijs en zingen. Ik is niet zo dankbaar dat God alles, alles voor mij doet. Vanochtend toen ik opstaan, toen ga ik bij de deur uit en ik zie die mooiste zonsopkomst. Julle, dit was die mooiste kleuren. Oranje, lichte geel, donkergeel. Dit was zo mooi. Ik kon net op en af ook springen vir God dankie sê en lofprys en net saam sing en alleen sing. En dit is hoe ik voel als ik blij is en opgewonden. Ik wil net sing. So maatjies, vandaag gaan ik en julle saam sing. Ons gaan sing, loof om met die tromme, loof om met die snaar. Oké, is jylle reg? Loof om met die tromme, loof om met die harp, loof om met die klinkende sambale, alles wat asem het, loof, loof die Heere, alles wat asem het, loof, loof die Heere. Julle, weet julle wat? Ik het vanochtend gedink. Ik het glad nie enige klomp instrumenten by my. En dit is hoekom ek sommer my eie potte gevat het. En my houtlepels en allerhande slaan goed. Julle kan dit ook probeer, maar julle moet het net nie probeer as mense in die middag slaap of in die ochend vroeg slaap en my dan maak het 'n lawaai. Maar julle, ek is so blij. Ek dink ons gaan sommer weer sing. Kyk hier, hier is my sambale. En hier is my tromme en my gitaar met die snare. Dis amper so harp, maar nie heeltemal. So ons gaan weer het sing. Loof om met die tromme, loof om met die harp, loof om met die klinkende sambale, alles wat asem het, loof, loof die Heere, alles wat asem het, loof, loof die Heere. O, ek is so bly, ek is so excited, ek hoop ek het julle aangesteek. Dit is wonderlik om God te ken. En julle moet 'n lekker dag hê. Bly en sing saam met Jesus, want Jesus is groot en sterk en hy is altyd by julle. Hallo maats, goeiemôre. Bly my julle weer almal te sien. Ek gaan vandag vir ons Psalm 100 lees. En dan wil ek julle vra om dit elke dag die volgende week moet julle elke dag een versie vat en een versie leer. En jullie moeten het oefen die week. En dan volgende zondag, dan kijk ons of jullie dit ken. Of jullie die hele Psalm 100 ken. Het is zo mooi. En ik wil ek dit sing. Dien die Heere met blijdschap. Een dankpsalm. Het ek gesê, ek wil het sing, kom ons probeer. Heer tot eer van die Heere, allemaal op aarde, dien die Heere met blijdschap. Maats, nee, kom ek lees maar die psalm. Julle het nou allemaal gehoor, ek kan nie sing nie. So kom ek lees het vir ons, nee. Psalm 100, dien die Heere met blijdschap. Een dankpsalm. Juig tot eer van die Heere, allemaal op aarde. Dien die Heere met blijdschap. Kom voor hom met gejubel. Erken dat die Heere God is. Hy het ons gemaakt en ons is syne. Ons is sy volk en sy kudde. Gaan sy poorte binnen met dankliedere. Sy tempel met lofsange. Dank hom. Prys sy naam. Want die Heere is goed. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Hallo maats, vandag praat ons oor lofprysing.
Toe Jesus opgegaan het na die hemel toe, ne, het hy vir ons speciale sleutels gegee. Een van die sleutels is lofprysing. Nou wat moet ons oopsluit? Ons kan oopsluit om die hemel, om die koninkryk hier op aarde te kan hê. Dit klink lekker, ne? Maar wat is lofprysing? Dit is 'n snaakse woord. Lofprysing is om lof aan die Here te bring. In Engels is die naampie worship. Julle ken ons van praise and worship in die kerk. In kinderkerk hou ons mos af van ons lekker te praise and worship, ne? Nou dit is lofprysing, om lof aan die Here te bring. Hoe doen ons dit? Klomp verskillende maniere. Deur te sing, deur te dans, deur vlaat te swaai met vlaat te dans, deur te kniel, deur ons hande in die lig op te lig, deur Jesus te skree, klomp verskillende maniere. Julle weet mos is lekker om te praise and worship, né? Nou, om te worship is baie, baie lekker. Baie keer, as jy sê nou by kinderkerk is, of enige plekje waar julle die Bybel lees, ons by kinderkerk leer dan, ons tannies mos vir julle van Jesus, né? Ons lees uit die Bybel en ons leer. By die school lees juffrou of meneer dalk uit die Bybel uit, of 'n Bybelstory, en ons leer van Jesus. As ons so leer van Jesus, is dit so saaitjies wat in ons hartjie val, om te kan groei. Nou, soos julle op die prentjie gesien het, van die saaitjies wat so val in die grond, ne? Dit is as ons leer van Jesus. Dan, wanneer ons die Here loof en prys, die goeie goed vir hom te sê, U is awesome, U is sterk, U is kragtig, U is die beste, dan kom woon hy tussen ons. Die Bybel sê, die Here woon tussen die lofsange van sy kinders. En dan kom Jesus hier by ons. Dis awesome, ne? En dan as ons die Here worship in waarheid en in gees, soos die Bybel sê. Die Bybel sê mos, ons moet die Here aanbid en die lofprys die Here bring in gees en in waarheid. Dan kom Jesus hier by ons en die Heilige Gees kom werk. Ons weet dat Jesus die fontein van lewende water is, ne? En wanneer ons die Here loof en prys, dan kom hy lewende water van Jesus wat tussen ons is en maak daai saadjies wat ons hartjie geplant het mooi nat. Net soos hulle nou gesien het, die gietertjie die water op die plantjies, op die boontjies in die grond met die saadjies gooi, né? So kom hy lewende water op ons harte en dit help ons mooi groei. En hoe ons dit doen is die Here te loof, lofpryse te bring. Dan groei ons van 'n klein ou saadjie na 'n boompie toe, wat goeie vrugte dra, die vrugte van die gees. Dit klink lekker, né? Wie wil die groot, mooi, sterk boompie soos vir Jesus? En nou het julle in die video gesien hoe begin daai boompie al groei, né? Hy het 'n mooi ontkiem, hy het begin groei al. Nou eendag, as my baba seentjie Ezra mooi groot is, en hy bring vir mama 'n kopie tee, of hy teken my mooi prentjie, weet julle wat, daar gaan ek weet, hy is lief vir my. En net soos ons iets mooi doen vir Jesus, as ons vir hom goed doen waarvan hy hou, ons is mooi met ons maaikies, ons is gehoorsaam met mama en papa, goed doen waarvan die Jesus hou. Weet julle wat, dan maak het die Jesus haar baie bly, want dan weet hy, ons is lief vir hom. En as hy weet, ons is lief vir hom en al die goedjies doen, dan is het soos lofpryse vir hom. So wanneer ons worship en deur te sing en te dans, is het lofprysing, maar ook as ons goeie goedjies doen, wat Jesus' hartjie bly maak. Lofprysing is soos 'n sleutel. Dit sluit dinge oop, om die hemel en die koninkryk op aarde te kan hê. Maar hy doen nog 'n ding. Hy maak sommer toe ook, want in die Bybel staan, luister gou hierna. Psalm 8 vers 2. As ons die Here worship, daar staan dat babietjies en kinders die Here prys dat die vyand stil maak. So, wanneer ons die Here loof en prys, ons worship, ons doen goeie goed. Weet julle wat doen dit aan die vyand? Dit maak sy mond toe, dan kan hy nie meer seer maak en praat nie. Dit klink goed, né? Wie wil daai vyand se mond toemaak? Hy moet nie so lelik wees nie. So, as ons die Here worship en mooi goeie goed en lof bring aan die Here, sê Jesus, U is awesome, Here, ek is lief vir U, U is kragtig, U is almagtig. Weet julle wat dan? En dis nie net almal nie,
Die Bijbel sê, is kinders en babas te doen. So ja, jy, nie die groot oomies en tannies al voor in die kerk, of oom de Wal wat preek dalkie. Jy is een kind. Weet hulle wat, as jylle dan worship, as jylle die Heere lof breng, dan maak die vijand sy mond poep toe, dan kan hy niks meer sê nie. Dit klink lekker, ne? Gaan jylle ons help om my vijand sy mond toe te maak? Ons kan die Heere worship en die lofprys in die Heere breng. Dan groei ons. Terwyl ons worship groei ons, het ons mooi sterk boompies is en mooi goeie vrugte dra. Partykeer voel ons nie lekker nie, ne? Dan druk dinge een bietjie. Miskien was het nou tydens lockdown, miskien is het nog lockdown, en ons kan nie uit nie, en dan voel het soos een ketting om jou, wat jy so druk, dit is nie lekker nie. Of dalk, is het jou verjaarsdag tydens lockdown, dit is nie lekker nie, van jy kan die partijtje hou nie, jy kan nie na jou maaikies toe gaan, jou maaikies kan nie na jou toe kom nie, dit is niks lekker nie, dan voel het soos een ketting wat jy so vastbind. Of jy moet heeltyd in die huis bly en jy wil gaan hardloop, maar jy mag nie. So, dit voel so ketting, ne? Of dalk is daar 'n bietjie moeilikheid by die huis. Almal is 'n bietjie geïrriteerd en moeilik met mekaar. Dis soos ketangs, ne? Wil julle daai ketangs af hê? Ek wil dit graag af hê. Maar as mens so voel mens nie lekker om te worship nie. Dan wil jy nie die Here lof bring. Dan voel jy nie na lofprysing nie, ne? Want jy is geïrriteerd, dis nie lekker nie. Maar, kan tannie vir julle vertel wat staan nog in die Bybel? In Hebreërs 13 vers 15, vra Papa God vir ons, laat ons God daarom gedurig prys en mooi dinge oor hom sê, omdat Jesus dit vir ons moontlik gemaak het. Dit moet mense doen wat openlik sê dat hulle aan God behoort. So, wie behoort aan God? Ek, jy ook. As ons sê, ons behoort aan God, sê Papa God in die Bybel, ons moet om loof en om prys. En ons doen ons klom verskillende maniere, deur te sing, dans, maar weet julle wat nog? Om goeie goed te doen waarvan Jesus hou. Soos Tannie mos gesê het, eendag as my baba seentjie mooi groot is en hy bring vir Tannie 'n koppie tee of mooi prentjie, gaan Tannie weet, hy is lief vir my, want hy het mooi goedjies my gedoen. Net so is dit met Jesus. As ons mooi goed vir hom doen, of goed doen waarvan hy hou, sê nou maar ons is mooi gehoorsaam in mama en papa, ons doen wat ons juffrou vir ons sê, ons doen goeie goed, in plaas van om 'n maaikie lelik mee te wees, as ons help ons 'n maaikie, die nie te boelie nie, dit is mooi goed doen, en liewe Jesus hou daarvan. As ons goed doen waarvan liewe Jesus hou, dan is dit soos lofpryse vir hom. Dit is nog een manier om Here te worship, deur te doen waarvan hy hou. Nou, maaikies, ek dink ek gaan dit een bietjie probeer, want my hartjie is so bietjie hartseer, en bietjie seer, want ek kan nie baie julle wees en julle stywe drukkies gee nie. So, Tannie gaan nou bietjie worship. Bye! En maaikies, weet julle wat werk uitstekend om van daai kwaad en hartseer ontslae te raak? Ons gaan vir Jesus loof en prys. So kom, ek wys gaan vir julle hoe doen dit. Jy sit 'n stoel neer in jou kamer. Dan teken jy op 'n papier 'n prentjie van 'n hartseer dogtertjie of seentjie. Dan sit jy hom op daai stoel, boop hom neer. Dan gaan staan jy in jou kamer. En jy begin die Here loof en prys. En jy kyk vir daai stoel. En jy sê, hartseer, ek gaan nou vir jou wys, hoe prys ek my koning. En dan gaan staan jy daar, en jy begin te sing. Jylle ken mos daai liedjie, Dancing Generation. Of jy begin somme net Baby Sharkie te sing. Jy sê, Jesus, ek sing nou vir u Baby Sharkie. Enige liedjie wat jy wil. Jy kan somme staan en jou eie liedjie opmaak. Dan dink jy, Jesus, ek is so lief vir jou, jy is my koning, en ek prys jou. Dan kyk jy weer vir hy stoel en sê, sien jy, ek gaan vir Jesus prys. As jy kwaad is, want jou boete het dan weer jou Lego karretjie gebreek, of jou sissie het bo op jou kar kom trap, dan vat jy daai kwaad, teken 'n kwaad mannetjie, sit hom op hy stoel en sê, kwaad, kyk nou hoe gaan ek ontsla raak van jou, jy gaan nou weggaan. Want ek gaan nou my koning prys. En dan begin jy, en jy sing sommer,
O come Holy Spirit, come between us, Holy Spirit. Net soos jy wil, net soos jy wil. En niks, maar niks, gaan jou dan kan terughou nie. Want daai hele dag lang, gaan jy huppel en spring en sing, omdat jy jou koning loof en prijs in alle omstandighede. Maatjies, so in hierdie tyd gaan ons vir Jesus vra om vir ons te help. Hoe gaan ons dit doen? Ons gaan om die heeltyd prijs. Terwyl jy staan en skorrel goed was vir mama, daar so lekker, sê Jesus, ek loof en prijs u, u is my koning. Terwyl jy buite op die gras die hondebolle gaan optel, Jesus, u is so goed, ek is so lief vir u, die heeltyd. Terwyl jy in die bad sit, terwyl jy in jou bed lekker lê, oral waar jy is, prijs jy die Here. As daar iewers 'n tydjie kom, wat jy kwaad raak, of hartseer is, of bang voel, dan vat jy daai stoel, jy plak 'n prentjie op, en jy praat som en sê, daai kwaad, kyk hoe gaan ek nou vir Jesus prijs. En dan dans en sing jy, tot wat daai kwaad weg is. En ook, gaan lees God se woord, gaan lees die Bybel, gaan kyk 'n bietjie wat staan daar, en as jy nog nie kan lees, jy vra vir mama en papa, dat jy die hele tyd vir Jesus loof en prijs. Lees lekker 'n psalm, soos oom Flip vir ons geleer het. Lees 'n psalm, sodat jy vir Jesus kan loof en prijs. En ook, help vir ander mense. Help jou boetie, help jou sissie, help vir papa, help vir mama, help in die tuin, help in die huis, help oral, al wil jy nie regtig nie. Want as jy dit doen, is jy gehoorsaam aan Jesus en kan jy hom loof en prijs. Kom ons bid gou. Dankie Here vir hierdie tyd wat ons saam met u kan wees. Dankie dat ons lippies nie gaan stil bly vir u nie. Dankie dat ons lippies nie ooit gaan ophou sing van hoe goed u is nie. Dankie dat al voel het of het sleg gaan, Jesus, ons kan sê, Jesus, dit gaan goed. Dankie dat U 'n goeie God is. Ons loof en ons prys U. Amen. Loof hom met die trompe, loof hom met die hart, loof hom met die klinkende simbool.